Hoe gee ek my oor aan God se sorg? Hoe gaan ek my belyn met sy wil? Hoe gaan ek my wil, want ek het maar 'n wil van my eie, maar hoe gaan ek my wil belyn met sy wil? Dis baie keer die vraag wat ons het. Ons sukkel soms om God se wil vir ons lewe te omarm of om sy wil, ons dink, ons verstaan nie sy wil nie. En ons sukkel soms om sy wil te aanvaar. Maar eintlik weet ons baie omtrent wat sy wil behels. Eintlik sit ons met baie inligting oor God se wil. Ons weet baie oor wat hy van ons verwag. Ons weet, hy verwag onder andere hoe ons moet leef, om vrygewig te leef, om diensbaar te wees, om verantwoordbaar te wees, om nederig te wees, om met integriteit te leef, om rein te wees, om nie selfsugtig. Ons weet dit. Ons weet eintlik baie omtrent wat God se wil is.